Afcri is betrokke van ons eerste boeredag af hierso. Stel hulle hulle John Deeres uit hierso en demonstreer dit. En dit is eintlik nogal altyd die dag voor die tyd wanneer hulle toerusting hier op 'n plaas naby ingestel is en hulle kom aan. Dit is amper so, kan ek maar die Engelse woord event gebruik, wat gebeur as hulle hierso aankom. Dis iets om te sien. En dis lekker om te sien dat hulle geen moeite en koste ons ontsien om hierdie dag van ons spesiaal te maak nie. Hier staan asemrowende masjiene hierso. Ek wil eintlik bietjie probeer uitvind hoeveel is die waarde van die masjiene wat hierso staan alles. Ietsie wat ons dalk volgende jaar kan doen. Maar dit is baie lekker om in vennootskap te wees met iemand wat net altyd positief is teenoor Vaalboeredag. Dit is nie moontlik om so dag soos Vaalboeredag op hierdie skaal aan te bied as dit nie vir 'n borg soos Afcri is nie. En met borge moet ons altyd maar kyk dat dit vir albei kante werk en ek dink ons Waterval Boerevereniging en Afcri respekteer mekaar in daai opsig baie goed om dit vir beide kante te laat werk. Na 'n dag soos vandag kan 'n mens amper nie wag vir ons nabetragtingsvergadering met Afcri nie en dit sal lekker wees om weer gedagtes uit te ruil om te kyk hoe kan ons volgende jaar selfs nog groter maak.